Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Jesus doen 'n verklaring in sy woord en hy praat. Hy sê glo in God, glo ook in my. God, die Vader, glo in God, glo ook in my. Hy sê in die huis van my Vader is daar baie wonings. Kyk, ek het gegaan om vir jou plek voor te berei en as ek klaar is, dan gaan ek jou kom haal. Glo in God. My liewe vriend, as jy in hom glo en hy is jou pappa Vader, hy is jou koning, kan ek jou verseker, hy gaan jou kom haal op 'n stadium en dan gaan hy jou vat na die plek wat hy vir jou voorberei het. Kan net dink hoe pragtig dit gaan wees. Parelpoorte en dit wat hy vir ons voorberei het, dit is 'n tydperk wat ek nie voor kan wag nie. Ek is opgewonde oor dit wat kom en Jesus vat my na die huis wat hy vir my met sy hande voorberei het. Nie 'n huis wat met mense hande gebou is, soos wat ek lees in die woord van die Here nie, maar 'n huis deur God self, met God se hand self gebou. Dis waarlik waar iets om na uit te sien. Die huis wat my Vader vir my gaan bou het. Herlewingsgroete.